Middag vriende, ja, ek sien is al middag, kan jy dit glo, né? Die dag gaan vinnig verby. Net 'n vinnige video, ek het 'n waarskuwing vir iemand. Terwyl ek so loop, wys die Here vir my, ja, die ouens wat in die weermag is sal nou presies verstaan. So dun lyntjie wat gespan word op jou pad en as dit 'n booby trap, as jou voet teen hom vashak, dan ontplof daar iets, soos 'n landmyn of 'n handgranaat of wat ook al. Nou ja, die wat nie in die weermag was nie, het seker dan al in 'n movie gesien. So ja, maar die waar is wat die Here vir my daardeur sê, iemand moet baie versigtig wees. Jy's besig om op baie dun ys te loop. Jy's besig om 'n grens te oorskry wat jy nie moet oorskry nie. So jy moet baie versigtig wees op hierdie stadium. Want waar jy loop, jy dink op hierdie stadium dis oukei. Maar waar jy loop, gaan daar 'n verskriklike ontploffing in die gees wees, hoor. So daar gaan 'n verskriklike openbaarmaking wees. En ek hou jou vandag onder die kosbare bloed van die lam, want ek hoop jy luister eerder na hierdie waarskuwing en jy gaan nie aan waarmee jy besig is nie, hoor. So ja, ek moes dit aflewer. Mag die Here u seën vandag. Amen.